Goeiemôre vriende, dit is vandag 20 Mei, Woensdag 2026. Ek hoop julle het 'n lekker klein Saterdag hierso so in die wintermaande. Ons het eintlik lekker paar winters daar, behalwe die groot reën wat ons gehad het. Dit is eintlik regtig lekker dae wat ons het, maar mag dit vir julle 'n great dag wees. Ek nooi julle sommer uit na die Pinksterdienste toe ook in hierdie week. Julle is baie welkom. Ek het al vir julle dit op julle paar keer deurgegee. Die Unity Week, vriende, is vanaand. Vanaand is dit by die Methodiste Kerk. En dan môre aand is dit by die Katolieke Kerk en dan die Vrydag aand is ons by die Anglikaanse Kerk in Milnerton. Die van julle wat graag die Unity Week dienste wil bywoon, is baie welkom. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil in die teenwoordigheid van die Here. Here, baie dankie vir u liefde, baie dankie Here vir u nabyheid, baie dankie Here dat ons aan u kan vashou as ons God en Vader. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ek gaan sommer 'n stukkie meditasie met julle doen hier uit Psalm 138 uit. Ek wil u met my hele hart loof. Laat die gode maar hoor, dit is tot u eer dat ek sing. Ons het gister ook gesê, laat aan die liefde is daar geen einde nie. Nee, kom ons loof hom. Loof hom weer, vriende. Ons loof God so min. Ons is altyd besig eintlik om vir hom wenslysies te gee, om vir hom te sê, Here, help my hiermee, help my daarmee, help my. So baie min dat ek en sê, Here, baie dankie vir die liefde. Here, ek wil U loof. Here, ek wil U prys. Ek wil vir U vir die grootheid prys. Ek wil vir U vir my gesondheid prys. Ek wil U vir my kinders prys. Ek wil U vir my kleinkinders prys. Ek wil vir U prys vir my huis en vir my motor en vir die feit dat ek kan sien en kan hoor en kan proe en kan loop en kan vat en kan sien. Nee, en al daai tipe van goeder. So, ek wil U met my hele hart loof. Ek gee julle geleentheid om die Here nou te loof. Ek wil na u heilige tempel toe buig en u naam roem om u liefde en trou, want u het u naam en u woord bo alles gestel. Vriende, ongelooflike ding wat die psalmdigter hier so sê, Dawid, nee, hy sê, ek wil na u heilige tempel toe buig en u naam roem, nee, weer eens loof om u liefde en trou, oor sy God se liefde en trou, ook in jou lewe. God se liefde en sy trou altyd in jou lewe, want u het u naam en u woord bo alles gestel. God is altyd getrou. En daarom, vriende, gee ek vir julle tydjie, dink so 'n bietjie daar, reflekteer daaroor. Dink daaroor dat God se liefde en trou in jou lewe altyd absoluut was en dat God altyd sy naam en sy woord bo alles gestel het. Hy sal jou nooit drop nie. Dink 'n bietjie daar, reflekteer 'n bietjie daar, praat met die Here daaroor. As die nood my oorval, hou u my in die lewe, teen die woede van my vyande in. U strek u hand uit, u regterhand red my. As die nood my oorval, hou u my in die lewe. Miskien gaan jy nou deur nood, gaan jy deur 'n stuk swaar kry. Weet, in God se hande is jy veilig. Bid dit, plaas dit in sy hande en vertrou hom. Die Here sal vir my alles goed laat afloop. Aan u liefde, Here, is daar geen einde nie. Moet tog nie die werk van die hande laat vaar nie. Die Here sal vir my alles goed laat afloop. Miskien is dit iets wat die Here vir jou vanoggend wil sê, waarop jy bid en jy het vir die Here 'n teken gevra, né? Aan die liefde is daar geen einde nie. Moet tog nie die werk van die hande laat vaar nie. Vra dit ook vir die Here, sommer nou waar jy stil raak. Amen.